Welkom by ons oordenkings op hierdie ongelooflike mooi Woensdagoggend. Ons het vanoggend met die honde gaan stap en dit is die mooiste oggend hier by ons. So ek hoop daar waar jy is, dat jy ook die mooi van God se skepping, die mooi van die natuur geniet vandag. Vriende, dan gaan ons voort met Johannes 6 en ons is by vers 46 vanoggend. Vers 46 sê, nie dat iemand die Vader gesien het nie, net die een wat van God afkom, het die Vader gesien. Jesus sê eintlik iets geweldig radikaal in hierdie teks. Net hy het God gesien. Jy kan nie uit eie vermoë of insig tot 'n verstaan kom van wie God is nie. Alle kennis van God kom deur Jesus. Daar is nie 'n ander manier nie. Die ander waarheid hier, en dis baie spesiaal om dit ook te besef, is dat God is nie meer verborge of ver nie. Jesus, wat God gesien het, kom aarde toe en hy kom openbaar God aan ons. Hy kom wys vir my en jou God se hart. Hy kom openbaar die volle wese van wie God is. So vriende, in Jesus sien ek en jy vir God. In Jesus sien ek en jy hoe is God. Wat 'n wonderlike voorreg. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. Dankie dat ons daaruit mag leer. Dankie dat ons in Jesus kan weet hoe lyk die Vader. Amen. Geliefdes, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.